Daar sê julle, welkom terug by episode 2 van The Last Call. Vandag wil ek net so vinnig gesels oor ons kalibers, ammunisie, roepers en dit is maar wat ons verkies. Ja, ons albei skiet 243, 87 grain VMAX onder die punte. Dan skiet ek ook die 6 mm Creedmoor, ook met die 87 grain VMAX punte. Ja, op my 243 het ek die nagsigpaar DS35 huidiglik. En dan op die 6 mm Creedmoor het ek die Arken 6 by 4, 6 by 24 by 50. So ja, die lensscope gebruik ek maar van stand tot stand of as ons varke jag, wat ons ook die boere mee help in ons omgewing. Wat skade doen aan die krippe, drade, ag ensovoorts ensovoorts. Ja, roepers het ons die Fox Pro en die Icotec wat ons gebruik. Dit werk vir ons. Ons is baie tevrede daarmee. Dit is vir ons baie, of vir my 'n baie lekker roepertjie. Veral die Icotec, ek is baie lief vir Icotec, Fox Pro net so baie nice. Maar ja, elke ou het maar sy voorkeure. Ja, en dan hoekom ons die 87 grain VMAX gebruik? Hy doen vir ons die nodige skade. Ja, mens wil nie 'n dier moet lei in die veld as jy hom gekwes het nie. So ja, hy doen vir ons die nodige skade om die dier dadelik te dood. Ek kry nou uit my 243 uit so 3200 voet per sekond en die Creedmoor het ek ook nou daar by 3250. So ja, die spoed vir my is meer as voldoende. En ja, is vir my my keuse van kaliber. Ek is baie mal oor die 6 mm kalibers. Niks fout met die 2250 nie, of selfs 223, waarmee ek altyd geskiet het, ook self baie lekker kalibertjie. Maar ja, tot ons vanaand weer in die veld is, waar ons mekaar weer gaan sien. Hopelik as die weer nog alles ons toelaat vanaand, het ons weer so 'n paar plekkies om gou-gou te loop kyk en ons hy stoute jakkalsies uithaal. Maar so. Middag julle. Okay, ons is nou hier by een van ons kliënte in die wildkamp. Ja, ek wil nou vir julle so in die rond gaan en net vir julle wys hoe lyk die eerste standplek wat ons gekies het. Ja, hoekom ons nou hier op is, springbokke het nou lammers gekry. Hulle is nou al redelik mooi sterk, maar ja, nog nie sterk genoeg nie. Ja, hier is redelik baie jakkalse in die kamp. Ek weet van twee neste. Een is so 800 meter noord van ons en die ander een is so 400 meter suid van ons. En daar is begin hulle klaar skree. So ja, ek weet nie of julle hulle kan hoor aan die agtergrond nie. Dis daai nes wat hier so eentjie van ons af sit, so 800 meter noord. En as ek so kyk, hier staan die springbokke ook so 100 meter, 150 meter van ons af. So ja, kom ons kyk wat lewer hy op vanaand. Cheers. Right, middag almal. Ons gou vinnig hier op die skietbaan net gou alles gedouble check. Ons is hier in die Kakamas omgewing. So 10 km, 15 km buite Kakamas gaan ons gou vanaand so draai ry. Boer 'n bietjie gebel en gekla, maar die jakkalse maak so 'n bietjie amok daar onder sy wild. So ja, ons gaan gou so 'n wildskamp deurwerk vanaand. So ja, kom saam, kom geniet dit. Net so voor ons begin. Ons gaan baie tips deel. Ons gaan vir jou sê wat se klanke gebruik ons. Ons gaan vir jou verduidelik hoe kies ons 'n staanplek. Ons gaan vir jou verduidelik hoekom kies ons sekere klanke, sekere tye van die jaar. Een ding wat ek wil duidelik maak en net wil sê is, asseblief, dis nie 'n kursus nie. Moenie dink jy gaan ons video's kyk en goed en jy's nou 'n jakkalsjagter van formaat nie. Dis glad nie die geval nie. Daar's ouens wat great kursusse aanbied. Asian Arno, vinnig uit my kop uit. Philip Baardenhorst, daar ouens bied great kursusse aan. Asia hulle vir bietjie meer die gevorderde jakkalsjagters. Philip het 'n great kursus wat hy aanbied vir die beginners. Gaan kyk 'n bietjie na Philip se website, Safari Hunting Chairs. Dis alles wat jy nodig het vir jakkalsjag. Daar's van gewone dagsigscopes na nagsig toe, na thermals toe, na handheld thermal spotters toe, tot roepers, tot spotlights, tot en met sover soos die jagstoel. Daar's alles wat jy nodig het vir jakkalsjag is op daai website. So gaan kyk daarna. Dis regtig die moeite werd. Die ou se pryse is nie mal nie. Ek ken hom persoonlik. En sy goed is kwaliteit. Is een van die min ouens wat ek weet wat 'n waarborg aan sy opsit op sy jagstoele en goed wat hy self bou en vervaardig. So ja, gaan kyk. Dis regtig die moeite werd. Net so vinnig bietjie. Ek skiet vanaand 243, doodgewone standaard 243. Ek laai hom N550 met 'n 87 grain VMAX punt. Ek kry so 3220, 3215, 3220 voet per sekonde uit hom uit. Vir my is dit oor is genoeg, meer as genoeg. Hy doen die werk. Daai VMAX punt op daai spoed maak net amok. Dan boop, julle gaan nog baie van hulle sien hierso op die show. Ek het nou nog huidiglik my dagsigskoop op. Ons planne was om oorspronklik gou 'n bietjie 'n dagroep te gaan inwerk. Ons het so 'n bietjie vasgedraai, bietjie laat weggekom met die werk. So ons gaan sommer reguit deur na aandroep toe. Ook was klaar gemount. So ja, maar eenvoudig, dis die Arken EPL 4. Mense, regtig, vir die prys wat jy kry vir hulle. Ek het nou die dag vir my broer gesê ek sal nie weer 'n geweer koop en 'n scope by hom pas nie. Ek koop 'n scope en ek pas die geweer by hom. Dis 100% die waarheid. Ons het nou geskiet tot op 600, 650 meter. Turrets gedraai en elke keer eers 'n skoot gesit. Die glas is glashelder. Arken, ja, gaan kyk hulle. Dan julle gaan baie sien van die Arken scopes en van DNT Optics. Gesamentlik met Engage Optics gaan ons hierdie ding so groot as maak as wat ons kan. Ons gaan jagte doen in die aand. Ons gaan vir julle wys waar ons met nagsig skiet. Ons gaan vir julle wys waar ons met thermal scope skiet. Ons gaan in die dag skiet met nagsig, met thermal, met gewone scopes. Ons gaan jakkalsjag, ons gaan gewone vleisjagte doen. My ander kollega is huidiglik by die see besig om vir ons 'n video te skiet waar hy vis vang. So dis nie elke episode dieselfde besigheid oor en oor en oor nie. Kom kuier saam. Julle, ek is seker julle gaan dit gaan geniet. Maar ja, ons saam met Roer, ons is so op die rand van laat wees. So vinnig waar ons nou is in die jakkals is 'n siklus. Die siklus speel los aan is seker die grootste rol in die klanke wat ons gaan gebruik. So jy moet dan bietjie meer weet wat gaan in die veld aan. Wat kry lammers? Wat het gelam? Lam die springbokke, het die skaap gelam by die boer. Wat vang die ouens? Wat is die prooi? En dan bygesê by dit is seker die belangrikste, wat se deel van sy siklus is hy? Is hy besig om te paar? Is hy besig om uit die nes uitgeskop te word? Kry hulle kleintjies? Waar in die jaar in sy siklus is hy? Nou huidiglik is ons besig met kleintjies tyd. Kleintjies behoort hom nou so net uit die gate uit te begin rondloop hier in ons omgewing. Ek het vanmiddag vir ou hier gesê, maar die jakkals se kleintjies is nou so amper Jack Russell size. Is seker die beste beskrywing wat ek kan kry vir dit. So ja, ek en my ander kollega gaan gou 'n bietjie uitgaan. Julle sal hom nou 'n bietjie aan die ander kant van die kamera sien. Die wind is so effens rof. Hy druk so na 'n bietjie te veel toe gaan. Ek is gemaklik om so tot op 15. dalk 20 km/h toe te jag as die boer regtig genoot is. Daarvan af raak dit net te sterk. Jou klank trek nie lekker effektief nie. Jou bakkie begin wieg in die wind. Dit raak net onsmaaklik en dit raak moeilik. So alles onder 20 km/h is ek gemaklik. Ek verkies dit as die wind effens waai. Nou gaan ouens sê, maar hoekom wil jy waai skiet as die wind waai? Baie eenvoudig, as die wind waai, hou hy sy rigting. Daai windstil aande dwarrel die wind. Ek het dit 'n paar keer oorgekom, dwarrel die wind, jakkals kom, hy kry nie jou wind gewerk nie en dan raak hy ou net weg. Ewe skielik alles presies gedoen volgens die boek, jy het niks fout gedoen nie, dan raak jy ou net weg. So ek verkies dit as die wind so effens waai. Nie suid nie. Jy sal dit ook nog baie hoor. Enige ander rigting, net nie suid nie. Maar ja, dis my storie. Kom ons skuif uit veld toe. Bakkie is gepak. Ek gaan gou die ouetjie in die skietsak teruggooi. En ja, ons is seker so 4 kilos, 4,5 kilos van ons eerste staanplek af. So kom kuier saam en dan geniet ons. Sien as julle daai kant. Alhoewel Stiaan groot sukses behaal het, is ons aand vinnig kort geknip deur die wind en weer. Dankie dat julle gekyk het. Onthou om te like en subscribe en los 'n comment oor wat julle graag volgende wil sien. Tot 'n volgende keer waar ons DNT Optics se nuwe produkte op die mark behoorlik gaan toets. Totsiens.